Ek groet u hartlik. Hoe geweldig is dit nie om iets te vergeet, of laat ek eerder sê, om iemand te vergeet nie. Wanneer ons nie so aktief meer kuier en by mekaar kom, en ons mekaar nie sien nie, selfs families, dan vergeet ons so half in die besige program en ons rondhardloop, en ons besig wees, vergeet ons ken en weet van mekaar, maar ons vergeet so bietjie van mekaar. Die gevoel in die hart van die mense van die Here was in Jesaja, juis dat hulle het soms so weggedwaal. Hulle was soms so koud en lou in hulle harte, dat hulle nie net skuldig gevoel het nie, maar gedink het dat God ook van hulle vergeet. En eintlik totale menswees heeltemal alleen is, en as niemand meer om hulle te help, of niemand wat vir hulle omgee nie, want hulle is heeltemal alleen, asof almal van hulle sou vergeet. Maar dis waar God kom en die antwoord skryf, einde van vers 14, vers 15. Ek kan jou nie vergeet nie. Ek het jou in my hand gegraveer. Daai benadruk van jy is so belangrik, want as iets in die hand geskryf is, beteken dit ek is so bewus van jou, ek weet van jou, ek ken jou by die naam, ek ken die diepste wese van jou, ek ken alles van jou, alles is by my bekend. Jy is aan my hand vas, jy kan nie verlore gaan nie, en hoor mooi, ek sal jou nooit vergeet nie, want ek is lief vir jou en ek ken jou, en uiteindelik sê die woord, jy is myne. Die Hebreërs skrywer vervat dit so, ek sal jou nooit verlaat nie, ek sal jou nooit begewe, met ander woorde jou achterlaat, of jou ooit kan vergewe en vergeet nie, want jy is myne. Kyk op, want God vergeet jou nooit nie. Kyk boontoe, want God is elke dag met jou. In sy hand is jy vas en veilig, en is hy bewus van jou. Hy weet van jou, hy is lief vir jou. En uiteindelik sal hy jou lei tot die einde van die lewenspad, tot jy ewig by hom sal wees. Vir ewig en altyd. Hy ken jou, geliefde. Hy ken jou by die naam. Hy is lief vir jou en jy is syne. Die Here seën jou.